Goeiedag en welkom by die tweede episode van Bergvallei Regstreeks. Ek is Anne-Marie de Beer en sien uit om vandag saam met julle te kuier. Ons tema vandag is iets waar baie mense onseker voel. Woonstelle in 'n aftreelandgoed. Jy hoor dikwels: "Nee wat, ek wil nie bo in die lug gaan bly nie." Veral ons Afrikaanse mense wat al bietjie ouer is, is geneig om so te voel. So die idee van 'n klein woonstelletjie iewers hoog in die lug waar jy vaskyk teen vier mure, klink nie aanloklik nie. Maar die realiteit by Bergvallei Aftreelandgoed is heeltemal anders. Die mense wat reeds in die woonstelle bly, sê dit is ruim, gerieflik en jy het toegang tot soveel meer spasie. Daar is pragtige wandelpaaie en klomp aktiwiteite om aan deel te neem. Jy kan natuurlik op kleiner skaal steeds bietjie tuin maak. Baie inwoners het die mooiste balkontuintjies wat maklik is om te onderhou, maar steeds daardie kalmte en groenigheid bied. Wanneer jy ouer word, is dit belangrik om slim keuses te maak. En jou blyplek is een van hulle. 'n Huis klink lekker, maar dit bring baie meer onderhoud en hoër kostes. Die heffings is ook gewoonlik duurder omdat jy meer vierkante meter het om te bestuur. 'n Woonstel is dikwels 'n bekostigbare opsie om toegang te kry tot 'n wonderlike leefstyl in 'n veilige, sorgvrye omgewing. Jy word deel van 'n gemeenskap en mense is naby genoeg vir kuier of ondersteuning, maar jy het steeds jou privaatheid. En vir die wat van die plaas of platteland afkom, moenie dink jy gaan vassit tussen beton en bakstene nie. Hier het jy uitsig, jy kan die horison sien, die son sien opkom en sak. Dit is nie 'n hokkie nie, dis 'n leefruimte. So later in die episode gaan ek vir julle wys hoe hierdie woonstelle van binne lyk. En ek dink jy gaan aangenaam verras wees. Gee dit 'n kans, kyk mooi, oorweeg dit ernstig en moenie net aanvaar dat jy nie in 'n aftreelandgoed kan bly nie. Woonstelle is meer as net 'n bekostigbare opsie, dit is 'n leefstyl. Ons gesels nou met Andri Joubert, verhuuringsbestuurder by Bergvallei Aftreelandgoed. So Andri, daar is nie net woonstelle om te koop nie, maar daar's woonstelle om te huur ook, nê? Nee. Ja, dit is nogal uitsonderlik. Baie van die aftreeoorde het nie altyd die geleentheid om 'n eiendom te huur nie, maar hier by Bergvallei gee ons vir jou daardie geleentheid. Baie van die eiendomme wat ons verhuur, is beskikbaar as langtermyn verhuuringsopsies. Die eiendomme word gekoop deur mense wat spesifiek as belegging koop en nie beplan om noodwendig self hier te bly nie. Wat beteken dat die eiendom vir 'n langtermyn huur beskikbaar is. So Andri, daar's reeds mense wat by julle huur. Maar watse tipe mense huur by julle? Ja, ons het al amper 200 eenhede wat deur huurders bewoon word en die huurders het dieselfde voordele en toegang tot die fasiliteite as wat eienaars het. Daar is soveel verskillende mense wat veral woonstelle by ons huur. Daar is mense bo die ouderdom van 50 wat in elk geval hulle blyplekke gehuur het, wat besef dat dit net meer sin maak om by Bergvallei te kom huur, want hulle het agtergekom dat hierdie nie net 'n ouetehuis is nie. Hulle het toegang tot soveel fasiliteite wat die gemiddelde meentuiskomplekse nie het nie. Die fasiliteite by Bergvallei Aftree Landgoed is eksklusief beskikbaar vir die gebruik van die inwoners. Dit maak dit soveel meer aantreklik vir mense bo 50. Ons het enkellopendes wat by ons huur, mense wat afskool, wat miskien 'n lewensmaat verloor het, en dit is so mooi om te sien hoe hulle weer deel raak van 'n gemeenskap wat vir mekaar omgee. So. Dit bring veral diegene wat vereensaam het toe hulle alleen in die huis agtergebly het, die geleentheid om weer te sosialiseer en weer deel te word van 'n gemeenskap. Dan het ons ook heelwat paartjies wat by ons huur en ons woonstelle is groot genoeg dat hulle lekker gemaklik kan bly. En dan Andri, is daar van julle huurders wie se kinders ook oorsee bly? Ja, dit is ongelukkig iets wat al hoe meer algemeen word. Maar ma en pa kan met 'n geruste hart vir langer tydperke oorsee by die kinders gaan kuier sonder om bekommerd te wees oor hulle blyplek. Dit is lock up and go en omdat Bergvallei Aftree Landgoed 24 uur sekuriteit het, sal hulle blyplek en besittings steeds veilig wees wanneer hulle terugkeer. Die kinders wat oorsee bly, het natuurlik dan ook daai gemoedsrus. Hulle weet hulle ouers word na gekyk. Hulle is in 'n veilige kompleks. Daar's fasiliteite, mediese versorging, alles wat hulle nodig het, is op die perseel. En dan Andri, dieselfde tipe eenhede wat te koop is, is hulle ook te huur? Ja, ons het een en twee slaapkamer woonstelle te koop vanaf 940 000. En dan ook natuurlik een en twee slaapkamer woonstelle te huur vanaf R7500 per maand. En dan sê jy gou vir my, hoe gaan mense te werk om meer inligting te kry rakende die woonstelle? Koop of huur, skakel 060 075 6756 of besoek retirenow.co.za. So today we have Ena van Rooyen. She's from Secunda. And she used to live in a big house. And she is a mother of two daughters, two grandchildren, and she and her husband moved into a one bedroom apartment here at Bergvallei Retirement Estate. Welcome, Ena. Oh, thank you, Anna-Marie. Thank you so much for your time. It's a pleasure. So, I just wanted to know what made you choose an apartment rather than a house here at Bergvallei? The thing is, my husband, his health is not so good anymore, so we couldn't really go for big places anymore, and that needs a lot of maintenance. My sister here in Pretoria, she told me about Bergvallei, and they came for an open day, so we came with them, and when we went into the unit, I immediately fell in love with the color scheme, the layout, and of course, when I went onto the balcony and I got that view, I knew this is my place. And I booked it there and then. Wow, that's fantastic. So, how would you describe the lifestyle in the apartments? Was there anything that surprised you when you moved in? Yes, I was surprised that I could fit in my queen size bed. Yeah, especially scaling down from a big house. Yes, of course. Small enough, three-quarters of an hour, and my place is cleaned. And that is also very cost effective. Yeah. So because I'm doing it myself, and yeah, it's just lovely, lovely to be The in. children that you've mentioned, are they around in Pretoria or? My eldest daughter is still in Boksburg. The other one is my youngest daughter, and that's where I have my two grandchildren, a boy and a girl. And they have Immigrant. Yeah, they immigrated to Netherlands. I already showed a video on my phone, and when she walked into the door, into the apartment, she was flabbergasted because she couldn't believe how big the place is. She says, "Mom, I didn't realize it's so big and so spacious." So it just shows you it's very, very comfortable to live in. And I think that makes it also easy for you guys in the future to go and visit them. There's a whole lock up and go. It's a lock up and go. You can go for 2, 3 months. Yeah, and safety, safe. I feel so safe. It's just wonderful. You feel so free and no worries. You've always got those extra little worries in your life, and that is Stress free. Yeah, stress free. Fantastic. That's nice. Yeah. What benefits has apartment living brought to your daily routine and overall comfort? I would say much faster because it's small. I can clean it quickly. I've got much more time on my hands to go and do whatever I want to do, go to town, just have a coffee in town or go down to our little coffee shop. And yeah, most of the times when I go down for dinner, we would just sit there and talk the time over with friends. And on that note, how do you experience the sense of community and social life in and around the apartments? Fantastic. There are more and more activities coming up, more and more people that you meet, new people coming in. And yeah, it's just a very nice social life. And they've got these activities that they organize. Like we had a little lekker boeredans night and Lekker. Braaivleis. And yeah, I feel the floor where I stay, I'm on the third floor. We are like a family there. I know everybody, everybody knows me. And yeah, and we would usually stop and chat with everybody before you get to the lift. But it's just very, very nice. Yeah, what I've picked up also with the apartment living is one tannie is not really shy to share a milk tart recipe. Everybody shares everything. And yeah, like you say, it's a nice community. It is, it is. That's fantastic. And then at last, what advice will you give to someone who's unsure whether an apartment at Bergvallei Retirement will be a good idea? It's so affordable for what you get. It's really worth the money. The development, the whole development is so well planned to accommodate your elderly with wheelchairs, with walkies. The gardens are beautiful because they've got a garden service. But if you're a gardener, you are welcome to do your planning as well. I've seen some of on the balconies, people still go on with their little Little plants and pots plants, and stuff. Ons gesels vandag 'n bietjie met Nick Geldenhuys. Hy het verhuis van Nelspruit hier na Bergvallei Aftree Landgoed. Natuurlik om nader aan die kleinkinders en kinders te kom, en hy woon in 'n twee slaapkamer woonstel. Oom Nick, baie baie welkom hierso. So, voel jy dat 'n woonstel enige iets mis wat 'n groter huis sou bied? Vir my is dit 'n kopskuif wat ek gemaak het om na 'n twee slaapkamer woonstel te kom. Want uit die aard van die saak is ek alleen en om die plek te onderhou is baie makliker. En jy het vriende wat om jou is heeltyd, so jy is heeltyd in aanraking met nuwe mense en jy ken almal en almal loer heeltyd in om te hoor hoe dit gaan. So dis vir my baie lekker om daar te bly. Ag, lekker. Hoe maklik is dit om die woonstel te onderhou in vergelyking met 'n groot huis? O, oh, daar's nie eers 'n vergelyking nie. Dit is so maklik en eenvoudig. Wat dit jou 'n uur of langer, miskien 'n bietjie langer neem om 'n woonstel skoon te maak, maar 'n groot huis jou 'n halfdag neem. So Ja, absoluut. Ja, en ek doen my eie wasgoed ook. So dit is vir my is dit absoluut In 'n japtrap. Japtrap is alles afgehandel, ja. Fantasties. Wat beteken dit om 'n uitsig te hê as 'n mens op die balkon staan as 'n tradisionele tuin? Ja, dit help baie en die balkon is ook natuurlik gerieflik as jy bietjie in die winter wil daar in die son uitspan en in die somer kan 'n mens natuurlik vroeg in die oggend daar sit, ou koffie drink wat jy nie in die winter kan doen nie. So dis alles goed wat vir my punte tel. Ja. En oom is 'n karige stapper. Ek sien oom hier Ja, en elke oggend vroeg. Ek stap graag, want ek moet my deel doen om fiks te bly. Ek speel ook so 'n bietjie tafeltennis, so dit help alles om jou fiks te hou. Lekker. Maar oom, sê vir my, dis ook nie net in die oggend nie, want ek het al gesien mense loop laat in die aande, so dit is so veilig hierson, nee. Ja, nee, die veiligheid is absoluut belangrik. Jy weet, dit is vir ons as inwoners, dink ek, 'n riem onder die hart dat ons weet ons is veilig. Ons hoef nie bekommerd te wees nie, want die hekke word op 'n sekere tyd gesluit en niemand kan inkom sonder toestemming. So dit tel baie punte. Ek is baie gelukkig, van dag 1 af was dit vir my maklik. Die mense wat reeds in die woonstelle was, het my baie welkom laat voel. Hulle het sommer net ingestap terwyl ons ingetrek het en hulle self voorgestel en so die vriendskap is baie goed. Dis regtig waar. Dit maak ook 'n groot verskil Maak 'n waar groot jy jouself verskil, ja. omring. Die tweede slaapkamer, waarvoor sou oom hom nou natuurlik Man, ek doen maar nog rekenaarwerk. So vir my is dit ideaal om daar 'n lesenaar te hê waar ek my rekenaar en my drukker kan sit en ek kan ook 'n ekstra bed daarin sit as 'n kleinkind of iemand wil kom kuier vir 'n naweek, dan het ek slaapplek vir hulle. So dit is vir my ideaal. Kom ons wys vir julle hoe 'n een slaapkamer woonstel lyk. Ek stap saam met u deur ons skou woonstel. Soos jy kan sien, is die woonstelle ten volle toegerus. Jy bring slegs jou meubels en jou klere en trek in. Kom kyk gerus. Dis alles kompak, maar perfek vir haar lock-up and go. Kyk net al hierdie kaste. Kyk net gou hierdie oulike rakkie vir die speserye. Daar is dalk vir die skinkborde. Hulle het regtig aan alles gedink. Baie sinnelike kleure vir jou afwerkings. Soos ek sê, open plan waar mens meeste van jou tyd spandeer is maar in jou woonarea. Kom ons gaan loer gou-gou daarso in die slaapkamer. Ja, natuurlik het ons nou 'n groter bed hierso. Maar mens kan altyd 'n bietjie vir 'n kleiner opsie gaan wat die bed betref. Dalk 'n speelkassie ook inbring. Maar kyk net hoe pragtig lyk dit. En dan wil ek vir julle my gunsteling wys, die badkamer. Hierdie deure kan ook al twee kante oopmaak. Alles rolstoelvriendelik en 'n ruim stort. Dis hy, wat meer wil jy hê? Een slaapkamer woonstel, baie populêr, ook meer jou bekostigbare opsie hier by Bergvallei Aftreelandgoed. En hier is ons by ons twee slaapkamer woonstel. 'n Ekstra kamer kom altyd handig te pas vir ekstra slaapplek wanneer die kinders en kleinkinders kom kuier. Of rig dit in as 'n naaldwerkkamer, studeerkamer, stokperdjiekamer, die keuse is joune. Beide, die een en die twee slaapkamer woonstel spog met 'n balkon, die perfekte plek om tuininpotte te maak. Kom ek wys vir julle. Weereens, baie kompak, maar net wat jy nodig het en baie kaste. Kyk net hierso, hier is genoegsame pakplek. Hier is ook plek vir twee toestelle. Baie netjies. Alles, die afwerkings weer eens is baie baie mooi. Jou yskas, plek vir jou yskas en natuurlik as ons bietjie beweeg hierso na die sitkamer gedeelte. Hy is ook 'n rapsie bietjie groter as jou een slaapkamer. Goed, kom ons beweeg na die hoofslaapkamer. Hoe mooi en netjies is dit nie? Daar's ook so 'n tipe van 'n inname, waar jy jou speelkassie kan sit. Daar is hy en baie baie kaste, genoegsame kaste. Kom ek wys gou vir julle daai tweede slaapkamer. Dit is ook lekker ruim, soos ek sê, naaldwerkkamer, studeerkamer of 'n ekstra kamer vir daai kinders. Ons 1 en 2 slaapkamer woonstel is natuurlik beskikbaar om te koop of te huur. Te koop vanaf R940 000 met volle eiendomsreg. Maar as jy in elk geval huur op 'n ander plek en jy is bo die ouderdom van 50, kom hier by ons en beleef die leefstyl by Bergvallei Aftreelandgoed. 1 en 2 slaapkamer woonstelle is beskikbaar om te huur vanaf R7 500 per maand met langtermyn huurkontrakte. Moenie wag nie, daar is beperkte eenhede beskikbaar. Dankie dat jy ingeskakel het vir nog 'n episode van Bergvallei Regstreeks. Ek is Anne-Marie de Beer. Sien u volgende keer.